Goeiedag, baie welkom by Woordspieël. Vandag se oordeenking vanuit die Nuwe Testament uit kom uit Handelinge hoofstuk 10 en ons kyk na vers 24 tot 25 met die tema verwagting. Ek lees vir jou. Hulle het die volgende dag in Cesarea aangekom. Kornelius het hulle al verwag en het sy familie en sy naby vriende reeds saamgeroep. Toe Petrus die huis inkom, het Kornelius voor sy voete neergeval en hom begin aanbid. Nou, Kornelius was 'n Romeinse offisier in Cesarea gewees wat met erns na God gesoek het. 'n Engel verskyn aan hom en gee aan hom die opdrag om vir Petrus te laat roep daar waar hy in Joppe is. Petrus sal vir hom kom vertel hoe om God te ken, werklik te ken. Ons weet deur Jesus Christus, Petrus sou aan hom die evangelie kom verduidelik het. En Kornelius doen dit. Hy ken nie vir Petrus nie, maar hy is gehoorsaam aan die engel en hy stuur mense. En dan lees ons in vers 24 en 25 hoe hy met 'n verwagting gewag het vir Petrus om te kom. Ons lees dat hy sy familie en sy vriende alreeds bymekaar geroep het. Hulle het gereed gesit, hulle het gewag vir Petrus. Hulle het gestop dit wat hulle doen, hulle het met verwagting uitgesien. Wie weet vir hoe lank? Dit was nie sommer 'n by the way verwagting gewees nie, waar Kornelius maar aangegaan het met ander dinge en as Petrus nou maar kom, dan sal hy nou maar kyk wie hy bymekaar kan kry en dan sal hy nou maar hoor wat hy te sê het nie. Nee, hy het 'n intense verwagting gehad wat vir hom belangriker was as alles anders en 'n mens kon dit sien in die manier waarop hy gewag het. Hoe ernstig is ek in my verwagting van God? Ek bid en ek verwag dat hy vir my sal voorsien, dat hy sal genees, dat hy sal doop met sy gees, dat hy my sal vervul, dat daar 'n deurbraak sal kom, dat hy my sal gebruik. Maar verwag ek dit regtig? Is ek bereid om tyd uit my dag te haal en te bid en te soek na dit wat God dat dit wat ek van God verwag? Vas ek nog? Is ek bereid om na 'n wagdiens by die kerk te kom, 'n biduur vir 2, vir 3 aande te wag, te soek, te klop? Dalk om gedoop te word met die Heilige Gees, dalk om vervul te word. Verwag ek maar net so by the way en sê ja, ek begeer dit, of verwag ek regtig? Kom ons bid saam. Here, ek verwag U werking in en deur my lewe. Niks anders sal my tevrede stel nie. Ek verwag U optrede, ek verwag U beloftes, ek verwag die vervulling, ek verwag U hulp, U seën. Soos Jakob wat U aangryp, kan ek nie aangaan sonder U nie. Amen. Kom ons verwag die Here se teenwoordigheid en sy betrokkenheid in ons lewens. Die Here seën jou, mag jy 'n wonderlike dag hê. Tot volgende keer.